Maar vanmôre, Jesaja stuk 1, as ek vanmôre se boodskap 'n titel kan gee, wil ek dit noem, jou silwer het skuim geword. Jou silwer het skuim geword. Nee, jy sal net nou sien waar kom ek aan die titel. Maar voordat ons lees, weet jy, ek kry baie mense en baie te doen met mense wat vir my op 'n daaglikse basis boodskappe stuur met al hulle probleme en issues in hulle lewe en dinge wat verkeerd geloop het en dinge foute wat hulle gemaak het en hele lang story en huwelike wat uit mekaar uitval en finansies wat nie werk nie en al hierdie probleme. En dan kom het op een punt neer om alles op te som vanmôre. Dan kom het op een punt neer en dan is hierdie nou mense wat nou sê, maar ek dien die Here. Ek stap die pad van die, ek dien die Here. Dan sê ek vir hulle, goed, sê gou vir my, hoe, verduidelig vir my, hoe dien jy die Here? Hoe? Verduidelik vir my, wat is jou definisie van om die Here te dien? En ek bid en ek gaan kerk toe en ek doen dit en dan sê ek, maar dis nie dien van die Here nie. Wat sê Lukas vir ons? Wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Hoor mooi. Wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. So wat probeer die Here vir ons daardeur sê? Ek het vir julle my woord gegee. Ek het vir julle sekere voorskrifte gegee. Ek het vir julle sekere kondisies gegee. Ek het vir julle sekere riglyne gegee. En as jy bely en sê jy dien my, beteken dit jy onderwerp jou aan my woord. Dan beteken dit jy lewe volgens my voorskrifte en wat ek geteach het rondom dit. Verstaan julle daai konsep? En dit is 'n groot wanpersepsie van mense, want dan kry ek baie mense wat vir my hierdie vraag vra, maar wat gaan nou aan in my lewe? En dan gee hulle vir my hulle hele pedigree, hulle lê vir my hulle hele storie uit. En dan sê ek aan een ding, vra ek vir hulle, maar julle bely, julle is kinders van die Here. Maar kyk hoe gaan julle aan? Kyk hoe lewe julle? Kyk hoe hou jy aan? Kyk hoe doen jy? Kyk wat doen jy in jou lewe? Gaan wonder jou lewe val uit mekaar uit nie. En julle sal nou sien waar kom die titel kom, jou silwer het skuim geword. En die Here gee vir my Jesaja hoofstuk 1. En die Here praat hier eintlik oor die volk van Israel. As jy nou die konteks kyk, die Bybelse konteks, hy praat oor die volk van Israel wat geval het in afgoderry en die hele tyd weggedraai het van die Here af. En hierdie tipe goeders en God spreek 'n oordeel oor hulle uit en hulle want die volk het God gedien met hulle werke, nie met hulle harte nie. Hulle het byvoorbeeld hulle sal sonde doen, maar dan sal hulle offers bring, maar hulle sal nie die offers bring omdat hulle berou het oor hulle sonde nie. Hulle sal offers bring het omdat dit die wet is wat hulle moes doen. En so hulle harte was ver van God af. En die Here skryf hierdie volgende woorde. Hy gee die woorde aan die profeet Jesaja. Nou, ons gaan 'n groot gedeelte lees nou in Jesaja 1, maar ek wil hê jy moet saam lees. Die gesig van Jesaja vanaf vers 1. Die seun van Amos wat hy gesien het met betrekking tot Juda en Jerusalem in die dae van Usia, Jotam, Agas en Hiskia, die koning van Juda. Hoor o hemel en luister o aarde, want die Here spreek. Ek het kinders groot gemaak en verhoog, maar hulle het teen my oortree. Hoor dit sê hy hierso. Ek het kinders groot gemaak en verhoog. So dit beteken hy praat met sy kinders. Hy praat nie met ongelowiges nie. So vanmôre wil ek ook vir u sê, ek praat nie vanmôre met 'n ongelowige mens nie. Ek praat met iemand wat sê, maar ek bely, ek is 'n kind van God. Hulle het teen my oortree. 'N Os ken sy besitter en 'n esel die krib van sy eienaar, maar Israel het geen kennis nie. My volk verstaan nie. Weer die sondige nasie, die volk swaar van skuld, die geslag van kwaadoeners, die kinders wat verderflik handel. Hulle het die Here verlaat, die Heilige van Israel verag. Hulle het agtertoe weggedraai. Kan jy sien hulle het van die weg van die Here af weggedraai. Alhoewel hulle nog bely om te sê, maar ons is God se volk, ons is kinders van die Here. Maar hulle het 'n wanpersepsie, hulle het 'n mentaliteitsverskil gehad. Kyk vers 5. Maar waar wil julle nog geslaan word? Dat julle voortgaan met af te wyk. Die hele hoof is siek en die hele hart is krank. En ek wil hê jy moet hierdie vir jou onderstreep. Die hele hoof is siek en die hele hart is krank. Van die voetsool tot die hoof toe is daar geen heel plek aan nie. Maar wonde en kwesplek en vars houe. Wat sê die Here hier? Onthou wat het God gedoen? God in die Ou Testament was anders as in die Nuwe Testament. Omdat Jesus gesterf het aan die kruis het ons vrede met God.
So God straf ons nie op hierdie huidige oomblik nie. So as jy deur 'n moeilikheid gaan, dan sê God het jou straf nie. God, ons het vrede by God. God se oordeel gaan nog kom na die wegraping. Maar op hierdie huidige stadium lewe ons in die tyd van genade. Waar God vrede het met die mens, waar hy nie soos in die Ou Testament was, op hierdie stadium het Jesus nog nie gesterf nie. God was toornig teenoor die volk. As hulle oortree het, het God hulle gekastai. Het hulle gestraf. En as ons kyk na Israel, hoeveel keer het hulle nie geval in straf nie? Hoeveel keer is hulle nie in die hand van die vyande oorgegee nie? Hoeveel keer het hulle nie verwoesting ervaar nie? En het hulle nie verderf ervaar nie? En siekte ervaar? En al die goeders ervaar? Omdat hulle ongehoorsaam is in die woord van die Here. Hy sê, daar is in vers 6, van die voedsel af tot die hoofd toe is daar geen plek meer aan nie, maar wonde en kwesplekke en vars houwe. Hulle is die uitgedrukke verbind of met olie versag nie. Julle land is een wildernis, julle stede is met vuur verbrand. Vreemdes verteer julle aan rye en julle teenwoordigheid. Hoor het sy so, julle land is een wildernis, julle stede is met vuur verbrand. Vreemdes verteer julle aan rye en julle teenwoordigheid en dit is een wildernis soos by die omring deur vreemdes. En die dogter van Sion het oorgebly soos 'n skermpie in die wingerd, soos 'n slaapplekkie in die komkommertuin, soos 'n beleerde stad. As die Here van die leerskare vir ons nie 'n klein oorblyfsel oorgelaat het nie, soos Sodom soos geword het, soos Gomorra gewees het. Maar hoor die woord van die Here, owerstes van Sodom, luister na die wet van onze God, die volk van Gomorra. Hoor nou hierso, wat het ek aan menigte van julle slagoffers, sê die Here? Ek is sat van die brandoffers, van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers, en ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of die bokke nie. As julle kom om voor my aangezicht te verskyn, wie het van julle hand geëis om my voorhoofde te vertrap? Bring nie meer skyn heilige offergawes nie. Gruwelike reukwerk is het vir my. Nuwe maane en sabbate, die uitroep van samekomste, ek verdraag geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maane en julle feestye haat my siel. Hulle is my oorlas. Ek is moeg om dit te dra. Kyk, hier is harde woorde wat hier spreek. Hy praat van 'n volk wat weggedwaal het van hom af, en wat voorgee dat hulle hom dien. Hy sê, ek is moeg daarvoor, ek is sat daarvoor, my siel haat het. As jy hierdie woorde luister, weet jy, dit laat my eintlik bewe, laat my eintlik sit om te dink, die God van die hemel en die aarde skryf dit. Hy sê, as jylle hande uitbrei, vers 15, bedek ek my oë vir jylle. Wat sê hy, as jylle jylle gebede ophef, ek hoor nie as jylle gebede nie. Ook as jylle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Hy sê al, hou jy aanbid. Ek gaan nie luister nie. Want hoekom? Want jy wandel nie volgens my woord nie. Vers 16. Was jylle, reinig jylle, neem die boosheid van jylle handelinge voor my oor weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen. Soek die reg. Beteel die verdrukker. Wie is die verdrukker? Die vyand, nee. Hy sê, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw, al was het so rooi soos purper, dit sal word soos wol. En dan hier kom die belofte vers 19, en nu moet vir jou onderstreep, as julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Hoor nou, hier is een belofte en een kondisie, die kondisie is, as julle gewillig is, so hy sê, julle het vrye wil, as jy gewillig is, en luister, om jou te bekeer, sal jy die goeie van die land eet, maar as jy weier en wederstrewig is, sal jy dier die swaard geëet word, want die mond van die Here het het gespreek, en weet jy wat, God verander nooit. Ach, hoe het die getrouwe vesting een hoer geword, dit was vol reg, geregtigheid, het daarin vernag, en nou, moordenaars, jou silwer het skuim geword. Jou wyn is vervals met water. Wat sê die Here vir ons van die nuwe wyn? 'N mens gooi nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Beteken wanneer ek die Heilige Gees ontvang het, moet ek 'n nuwe lewe leef. Met my dade daarvan getuig, moet ek volgens God gehoorsaam wees. Hoor dit sê hierso, jou silwer het skuim geword. Nou is silwer, hoe het hulle silwer skoon gemaakt? Silwer is skoon gemaakt, is dit deur vuur gelouter, dan is dit suiwer. Hy sê, jou silwer het skuim geword. So wat sê hy, jou silwer het vrot geword. Jou wyn is vervals met water. Wat beteken dit? Dit is 'n afgewaterde houding wat die persoon het. Hy is verkoel en verkoud in sy wandeling met die Here. Jou voorste is opstandelinge en metgeselle van diewe. Elkeen van hulle het omkoop geskenke lief en jaag beloninge na.
aan die wees doen hulle geen reg nie, en die saak van die weduwee kom nie voor hulle nie. Daarom spreek die Here, Here van die leerskare, die magtige van Israel, o wee, ek sal vir my voldoening verskaf van my teenstanders en my wreek op my vijanden. En ek sal my hand in jou uitstrek en jou skuim soos met loog uitsuiver en al jou looddele wegneem. En ek sal jou weer regters gee soos vroeër en raadsmanne soos in die begin. Daarna sal jy 'n stad van geregtigheid, 'n getroue vesting genoem word. En ons lees tot so ver. Nou hier kry ons 'n baie ernstige woord van die Here. Nou ek het nou gesê na aanleiding van hierdie skrif spreek dit tot baie dinge waarmee ek op 'n daaglikse basis deel. En ek wil hier met vermoere kyk in jou eie lewe. Jy moet vermoere 'n bietjie weer 'n selfondersoek doen en sê maar luister, het ek nie van die woord van die Here weggedwaal nie. Nou hoeveel pyn, hoeveel seer, hoeveel hartseer, hoeveel verdriet, hoeveel ongeluk bring ons oor onsself wanneer ons ongehoorsaam is aan die woord van die Here. Nou hoor my mooi, ons almal van ons, al die mense bely om te sê maar ek is 'n kind van die Here. Ek dien die Here, ek het die Here lief. Maar wanneer ek ongehoorsaam is aan die woord van die Here, wanneer ek ongehoorsaam is aan dit wat hy vir ons gegee het, wat gaan na my toe kom? Ek gaan die verderwer reg gee om ongeluk te saai, om verdriet te saai, om ongeluk te saai, om hartseer te saai, om van my te steel te slag en te verwoes. En weet jy, dan vra die mense, maar hoekom hoor die Here my nie? Hoekom hoor die Here jou nie? Want jy wandel in ongeregtigheid. Jy wandel nie in geregtigheid nie, nee. En mense besef nie die erns van die sonde nie. Mense besef nie die erns van hoe ernstig hulle lewens beïnvloed word wanneer hulle God se woord ignoreer nie. Hulle besef nie die impak daarvan in hulle lewe nie. En mense het 'n baie snaakse mentaliteit, nee. Hulle sal bely dat hulle die Here dien, hulle sal kerk toe gaan, hulle sal doen wat kinders van die Here moet doen. En intussen hulle ken die waarheid, hulle ken die woord, as jy met hulle praat, gaan hulle vir jou alles van die woord sê. Hulle weet wat die woord leer rondom sekere dinge. Ons gaan bietjie nou aan 'n paar goedjies raak. Maar hulle word eintlik, ek wil eintlik op 'n tong in die kies wys eintlik sê, hulle hoor so baie die woord van die Here dat hulle al eintlik verveeld is daarvoor. Hulle ken die woord van die Here. Dis mense wat God se pad stap, hulle weet presies, as jy vir hom sê, kom spreek oor sonde, wat sê, hulle gaan vir jou alles vertel van sonde. As jy praat oor beginsels van God se woord, wat God hulle geleer het, hulle gaan vir jou alles kan sê. Maar hulle pas dit nie toe in hulle daaglikse lewe nie. Hulle ken dit, maar hulle pas dit nie toe nie. En op die einde van die dag, hulle lewe is 'n gemors. Alles is verkeerd. Nou, eerstens sê die woord van die Here vir ons, en ek het ons net al die tekstvers gesê, dat die hele hoof is siek en die hele hart is krank. Daar is so in vers 5. Nee. Nou, eerstens praat hy van die hoof. Die hoof, sê hy, is siek. Hy praat van hulle mentaliteit. Hulle lewensuitkyk in die lewe is verkeerd. Hulle lewensuitkyk, hulle mentaliteit oor God se woord is siek. Want hulle wandel met 'n verkeerde mentaliteit en omdat hulle 'n verkeerde mentaliteit het, maak dit ook die hart krank. Dan beïnvloed die mentaliteit, die uitkyk, die mentaliteit wat hulle het oor God se woord en hoe hulle lewe, want hulle ken God se woord, maar hulle pas dit nie toe nie, as gevolg van sekere redes, veroorsaak dit dat die hart ook nie meer oortuig word deur die Heilige Gees nie. Maak dit sin wat ek probeer sê? Want hulle hoof is siek, sê die woord van die Here vir ons. En die hart is krank. En waar spreek die Heilige Gees? Juist tot die hart, juist tot die gees. Maar omdat die mentaliteit verkeerd is, kan die Heilige Gees nie die oortuigwerk doen nie. Hulle lewens val uit mekaar uit. Want daar is nie sprake van ware bekering nie. En hulle gaan na die Here toe terug in rou en alles. En Here, asseblief help, maar hulle bekeer hulle nooit. En as hulle werke bly nie staan nie. Hulle kom nie vooruit in hulle lewe nie. Hulle lewe bly die mekaar. Nou, as ek vanmôre met iemand praat, ek pik nie op jou nie. Ek wil hê jy moet bietjie iets raak sien vanmôre. Ek wil hê jy moet gaan toets of volg jy regtig die woord van die Here, né? Mense se lewens is stresvol en vol stres en baklei en stryery. Daar's geen goeie geestelike groei in hierdie persoon se lewe nie. Inteendeel, stagneer en verkoud hulle eintlik in hulle wandeling met die Here.
Hulle groei nie geestelik nie. Hulle dien van die Here is eintlik oppervlakkig. Dis eintlik meer 'n plig as wat dit, hoe kan ek sê, uit die hart uitkom. Mense, kom ek gaan 'n paar voorbeelde gee. Mense is ontrou in hulle verhoudings, in hulle huwelike. En alles val dan uit mekaar uit. En dan verwag jy God het ewe skielik alles regryk wanneer jy uitgevang word. Dan vraag ek die vraag, is jy werklik spyt oor jou sonde wat jy gepleeg het, of is jy spyt omdat jy uitgevang is? Dis die mentaliteit wat ek van praat. Hy is nie spyt oor sy sonde wat hy gedoen het nie, omdat hy die Here teen die Here gesondig het nie. Hy is spyt omdat hy uitgevang is oor sy sonde. Dis dieselfde, man en vroue tree in die huwelik op buitekant die orde en die wil van God. Hulle behandel mekaar nie soos wat God se woord sê hulle moet mekaar behandel nie. Hulle tree nie op teenoor mekaar soos wat God se woord leer nie. En op die einde van die dag, wat sou dit in die huwelik? Dan is daar skeuring in die huwelik. Dan wil hulle vir hierdie berading gaan en vir daai berading en vir daai berading, weet jy? Want ek sal wat ek reg het vir die mense sê is bekeer jou na die Here toe, doen wat sy woord sê. Wat noem jy my Here, Here, maar jy doen nie wat ek sê nie. Gaan kyk hoekom val jou lewe uit mekaar uit. Gaan kyk hoekom is jou huwelike gemors, want hoe behandel jy jou man of jou vrou? Soveel mense, hulle lê in ellende en hulle vind hulle self in ellende omdat hulle ongehoorsaam is aan die woord. En God gee vir ons duidelikheid in die woord en sê, dit is wat ek wil hê jy moet leef. Dis hoe ek wil hê jy moet my lewe of jou lewe lei volgens my woord. En hy gee vir ons riglyne. Maar hulle is ongehoorsaam. Eindelijk wil ek sê, omdat hulle mentaliteit verkeerd is, is hulle eindelijk rebels. Onthou wat ek net gesê het, ek praat van mense wat die woord van God ken. As jy vir hom vra, sê gou vir my, hoe sê God in die huwelik moet jy die man en vrou mekaar hanteer? Dan gaan hulle vir jou vertel. Ek moet my man onderdanig wees, ek moet my vrou lief hê. Ek moet haar sag behandel, ek moet haar lief hê soos wat Christus die gemeente lief gehad het. Hulle sal vir al hierdie goeie sê. Maar dan vra jy vir hom, goed, doen jy dit? Nee. Maar Here, asseblief, red my huwelik. Verstaan nie wat ek probeer sê hierby? Jy bring dit oor jouself. Wanneer jy gaan begin lewe en begin doen soos wat God se woord sê, hou op om die vyand 'n plek te gee. Jy gaan hoe rond en dan verwag jy, elke keer moet God jou huwelik red. Ek wil vir jou gesê, hou jou broekzip aan, man. Dan sal jou huwelik ook dalk geseend wees. Hoor jy wat ek vir jou probeer sê? Weet jy, op 'n daagse basis kry ek mense. Bid vir my finansies. My finansies val uit mekaar uit. Goed. Kom ek vraag gou vir die gemeente. Wat sê God rondom finansies? Julle almal gaan my vertel. Julle almal weet. En kinders van die Here weet. En dan vra ek, doen jy dit? Doen jy dit? Wat sê God se woord? Hy sê vir ons in Maleagi 3 vers 8, bring die volle tiende na die skat, hy sê daar spys in my huis kan wees. Hy sê vir ons in die Nuwe Testament, God het 'n blymoedige gewer lief. Hy sê vir jou, wie spaarsamig sy sal spaarsamig maak. Kom, ek gaan vir jou gaan verduidelik van die tiende story. Die tiende is eintlik die entry level. Dis die minste wat jy kan gee. Dis jou redelike godsdiens. In die Nuwe Testament kom God en hy sê, God het 'n blymoedige gewer lief. Hy sê, die maat waarmee jy meet, sal vir jou gemeet word. Wie spaarsamiglik saai, sal spaarsamiglik maai. Wie oorvloedig saai, sal oorvloedig maai. Dis die wet van saai en maai. In die Nuwe Testament, God sê God eintlik vir jou, ek kyk na jou hart, ek het 'n blymoedige gewer lief, want, kom ek op my voorbeeld gee, jy kan bekostig om meer as jou tiende te gee, maar wat doen jy? Jy hou terug, jy suinig. Hoor wat ek sê? Wie spaarsamiglik saai, sal spaarsamiglik maai. Dis wat God se woord sê rondom hierdie goed. Die tiende is die minste wat jy kan gee, dis jou redelike godsdiens. Dis wat God sê, dis die minste wat jy kan doen. Want dis die eerstelinge en dit behoort aan my. Alle eerstelinge behoort aan God. En dit het nog nooit verander nie. Van die Ou Testament tot die Nuwe Testament, die beginsel van eerstelinge nog nooit verander nie. Ek sal 'n bietjie nog praat oor die beginsel van eerstelinge. Sê mense, maar my finansies val uit mekaar, maar tiende, dis baie geld. Dis baie geld. Weet jy wat? Ja, dit is so. Dit is baie geld. Maar God sê vir jou, dis hoe dit moet wees. Dis wat God sê, dis hoe dit moet wees. Nou waarom
Seën God nie my besigheid nie, want jy steel van God. Maleagi sê dat jy roof God. Jy roof God van dit wat hom toe kom. Daarom is jy hand van die Here toe, want jy roof God. Daarom sal jy nie vooruitkom nie. Ja, maar die kerke soek uit geld. Jy kyk in vandag se tyd, ek is eerlik met jou, dit is so, daar's baie kerke vandag wat net prosperity preach of wat die geld misbruik of wat. Daarom saai in vrugbare grond. Maar die beginsel is net, Die beginsel is dat daai geld kom God toe. Jy sal nooit geseën word in jou finansies as jy van God steel nie. Jy roof God. Dan moet jy gaan bid aan die vra, Here seën my finansies nie. Here voorsien vir my. Wat moet God seën? Wat moet hy seën? Hoor jy wat ek vir jou probeer sê? Jy weet wat God se woord daaroor sê, maar jy is ongehoorsaam daaroor. Wie ontneem jouself van 'n seën? Jyself. Jy ontneem jouself van daai seën. Want jy is ongehoorsaam aan die woord van die Here. Jy wil God roof en dan wil jy hom vra om jou te seën. Hoe werk jou mentaliteit? Hoor jy wat ek gesê het van die begin? Jou mentaliteit. Jy roof God en dan vra jy om jou te seën. Daai mentaliteit moet verander. Mense kompromeer met die God van die, met God se woord om toe te gee aan sonde. As God se woord sê, moenie hierdie dinge doen nie. Wat doen ons? Ons kompromeer met die woord om aan te pas daarby, om het te regverdig, ons sal 'n verskoning gee om daai sonde te regverdig, en dan verwag ons die Here moet ons beskerm. Dan verwag ons die Here moet gehoor gee. As God se woord sê, en ek gaan dit reguit preek, sodomie is 'n gruwel in sy oë, dan wil die kerke dit goed praat, want jy kon sy oordeel as jy daaroor preek. En hulle laat gay predikante toe op die kansels. En ek sal hierdie goed wêreldwyd uitstuur. Dis 'n gruwel in God se oë, God sal nie daai kerk seën nie. Hy sal nie, dis 'n gruwel in sy oë. Hy het stede verwoes daarvoor. En hy het gesê, dis 'n gruwel in my oë. Maar wat doen die mens? Hulle kompromeer met menseregte. Kompromeer met die woord van God en verwag God moet hulle seën. God kan nie sonde seën nie. Hy kan nie. Ek het al baie keer vir mense gesê, vat gooi 'n dop, dan vra jy vir die Here om hy dop vir jou te seën toe. Want mense wil dit mos doen, ag is ons reg, ek kan ons my ou doppietjie vat. God kan nie hoerery seën nie. God kan nie ongehoorsaamheid seën nie. Hy kan dit nie seën nie. Hoe werk jou mentaliteit? Hoe gaan jy vooruitkom in die lewe? As jy wil hê God moet my verhouding seën, God moet my huwelik seën, God moet my finansies seën, God moet my gesondheid seën. Maar ek is ongehoorsaam aan sy woord. Here, maak my gesond. Maar ek doen alles wat teen die woord van die Here gaan as dit kom rondom gesondheid. Hoe kan die Here my seën? Eendag vir 'n ou gebid. En die ou sê vir my, hy sukkel met sy longe, ek moet vir hom bid. En die Here wys my, ek gaan hierdie ou nie genees nie, want hy rook. En ek het nie geweet die ou rook nie, ek ken hom nie. En ek het dit vir die ou gesê, nou kyk, dit vat baie geloof vir 'n vrou te sê, luister hier, die Here sê moet op hy rook. Maar die beginsel, ek het nie eens geweet nie, maar dit is die punt. Hoe wil jy hê God met jou genees van emfyseem en van longkwale en goeders as jy ander domme? Weet jy wat, mense loop met onvergifnis en hulle is strafgierig. En hulle is bitter en jaloers. En lelike jaloesie en afgunstig teenoor mekaar. Maar dan wil jy hê die Here moet jou seën. Die Here moet jou vooruitstrewend maak. Hy wil hê jy moet jou seën in jou werk, in omstandighede of iets. Maar jy is afgunstig teenoor ander. Weet jy wat? Om 'n ander ou se kersie dood te blaas, maak nie jou kersie helderder skyn nie. Presies. Maar dan verwag ons God moet ons handel en ons wandel seën. Maar wat sê die Here hier vir ons? Bring nie meer skyn heilige offergawes nie. Gruwelike reëgwerk is dit vir my. Nuwe maan en Sabbat en uitroep van samekoms. Wat sê hy? Hy praat van kinders van die Here. Ek meen dan wil ek kom sit en sê Here, asseblief, Here, wil jy hande oplig? Jy wil die Here loof en prys, jy wil aan die Here lofoffers bring. Here sê, kyk, hoe werk jou mentaliteit? Wat gaan aan in jou kop? Doen jy wat my woord sê? Behandel jy mekaar soos wat die woord sê ons mekaar behandel? Lewe jy volgens my woord? Dan kan ek jou seën.
So wie ontneem ons eintlik self van die seën? Onsself. Deur ons ongehoorsaamheid aan die woord van die Here. Hoekom is daar bekleierye in my huis? Hoekom is daar onrus in my huis? Hoekom is daar neidigheid? Al hierdie goed. Want ons is ongehoorsaam aan die woord van die Here. Dan verwag ons die Here moet dit regmaak. Hè? God sal nooit sonde seën nie. En hy gaan nie ongeregtigheid laat floreer nie. Inteendeel, hierdie goed dryf eindelijk die seën van God weg van jou af. Hoor mooi. As ek my man of my vrou in die huwelik nie reg behandel nie, gaan die seën van God wegdryf. Wat gaan gebeur? Die vyand gaan hou vaskry daar. Hy gaan kom steelslag en verwoes. As ek ongehoorsam is in my finansies teenoor die Here, dit dryf die seën van die raar weg. Moenie verwag jy gaan vooruit kom nie. As ek in my verhoudings, as ek rond met mense, rondloop met bitterheid, onvergifnis, of wat ek hierdie goed genoem het, jaloesie, skinder, lostong, neidigheid, ek dryf die seën van die Here van my weg. Moenie verwag, dit gaan weet jy wat is vir my altyd die beste van alles, dan doen mense hierdie goed, hulle loop in skinder, hulle loop in kwaad praat, hulle loop in kwaad saai oorlogste, en dan is hulle die eerste, pastor, ek weet nie, hoekom is hierdie mense so met my nie? Jy het dit door jouself gebring, jy moet jou tong in toom hou, as jy jou tong in toom gehou het, nee, dan sal niemand niks vir jou gesê het nie, dan sal niemand jou wil blaai nie, pastor, ek kan nie verstaan hierdie mense van my aanrand nie, hoekom? Hou jou neus uit hulle saak uit, Dit is maar die beste van alles. Een ding wat nou by my opkom. Rij op die highway. Dan sien jy daar kom mense, dan hijack hulle ouwe voor jou. Niemand meng in nie. Allemaal bepaal hulle by, allemaal kyk ander richting. Maar as by kerk mense kom, by skinder kom, en dan is allemaal daar, dan wil allemaal sy mesigheid inmeng. Maar hoekom meng jy nie daar in waar het nodig is nie? Maar nie, jy meng in daar waar jy nie moet nie. Ha? Huh? Ja. Alles in die lewe is saai en maai. Alles in die lewe is saai en maai. Wat jy saai, sal jy maai. Jy moet besef, elke liewe dag, elke liewe oomblik, is jy besig om te saai. En dit wat jy saai, gaan een of ander tyd, een oes oplever. As jy ongehoorsaamheid saai, gaan jy een oes kry. Hoor jy wat ek vir jou sê? Jy is ongehoorsaam aan Godse woord in jou huwelik. Jy saai dit in jou huwelik, wat gaan die oes wees? Jy is ongehoorsaam rondom jou finansies, wat gaan die oes wees? Huh? Jy is ongehoorsaam rondom Godse woord met verhoudings met mense, hoe ons moet lewe, hoe ons moet optree, wat gaan jou oes wees? Die loon van die sonde is die dood. Nie net fysische dood, die geestelike dood ook. Die loon van die sonde is die dood. Die uitvloeisel daarvan gaan wees, is die dood. Weet jy, daar is meer as 8000 beloftes, ek sê dit baie, in Godse woord. Maar weet jy wat, die woord, die beloftes het kondisies. Hulle het kondisies. Wat sê die woord vir jy? As jylle gewillig is en luister. Hoor wat ek vandag sê? As jy gewillig is en luister, sal jylle die goeie van die land eet. As jy gewillig is en luister in jou huwelik, sal jy huwelik geseend wees. As jy gewillig is en luister in jou finansies, sal jy finansies geseend wees. As jy gewillig is en luister in jou werksomstandighede, na Godse woord, sal jy werk geseend wees. As jy gewillig is en luister, hoor jy wat, want hoe gaan ek met die ding? As jy gewillig is en luister na Godse woord, dan sal God dit seën. Jy sê, en dit is waarop het neerkom, is, ja, ek het woensdag al dat ek hierover gepraat in die Bybelstudie, Matteus 6 vers 33. Soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die andere dinge sal vir jou bygevoeg word. Nou hoor nou mooi, daai woordjie koninkryk, beteken die heerskappy, die regering van God, dit beteken in die Griekse die woord basileia, wat beteken is die heerskappy, die koningskap van God. Nou, daai koninkryk beteken nie, dit is die hemel nie, dit beteken dit is die heerskappy van God, die heerskappy. Nou ons in hierdie land ken nou nie regtig koningskap, ons leven nou in een demokrasie, maar, as jy gaan kyk, as jy nou onder 'n koning lewe, 'n koning is in beheer van alles, hy is die alleen regeerder, die wetgeving word deur hom bepaal,
Wie leef of sterf word deur hom bepaal. Hy sorg vir sy land. Hy sorg vir sy diensknegte. Hy is die een wat roel. Maar die diensknegte lewe alles vir die koning. Byvoorbeeld, die bakker in die dorp kan nie brood bak as dit nie gesanction is of wat is sanction Afrikaans? Ek vergeet dit. Georden is deur die koning nie. Hy kan nie 'n besigheid hê as dit nie georden is deur die koning nie. Want die koning sê vir die bakker, luister hierso, jy moet 500 brode bak op 'n dag. Want daar's 500 mense in hierdie koninkryk wat moet kos kry. So daai bakker word gesanctioned deur die koning om dit te doen. En hy submit onder die koning se rule. As daai bakker sê, ag man, bokke die koning vandag bak ek 200 brode. Ek sien lus nie. Dan sê die koning af met sy kop. Gooi hom in die tronk. Verstaan julle? Want dit is hy sy lewe behoort aan die koning. Dieselfde met die mense in die koninkryk. Wanneer hulle onder die koninkryk lewe, wie sorg vir hulle? Die koning. Die koning sorg dat daar kos is. En ek het dit woensdagavond ook genoem in die Bybelstudie. Hulle in Bybelstudies bywoon. Dis kyk 'n bietjie by die Franse revolusie. Marie Antoinette. Toe die Franse revolusie uitbreek en die mense is honger, want die koning het homself verryk, koning Louis, hy het homself verryk. En hy die mense geteks, verskrik, die mense is arm, hulle het swaar gekry, het honger gekry, en in die paleis het hulle in weelde gelewe. En toe hulle by Akma klaar en sê, maar Marie Antoinette, die mense is honger, dus sy sê, maar laat hulle koek eet. Want dis wat hulle in die paleis geëet het. Give them cake, let them eat cake. En daarvoor is haar kop afgekap. Want hoekom? Want die volk het gerebelleerd in die koning, want dit is 'n slegte koning. Hoekom is koning Louis se kop afgekap? Want hy die koninkryk sleg regeer. Julle verstaan die beginsel. Die ding is, 'n koning is in beheer en dou kom God en hy sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Dit beteken, God moet die koning van jou lewe wees. Jy moet submit soos 'n dienskneg onder sy woord. Goed, Here, u het gesê, dis hoe dit moet wees, dis hoe ek het gaan leef. U het gesê, dis wat ek moet doen, dis hoe ek moet optree, dis hoe ek het gaan doen. En wanneer ek gehoorsaam is daaraan en wanneer ek submit onder die koninkryk van die Here, die heerskappy van die Here, dan sal die uitvloeisel daarvan wees, dan sê God, al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek sal jou huwelik seën. Ek sal vir jou voorsien. Ek sal jou gebede beantwoord. Ek sal jou gesond maak. Ek sal hierdie goeders doen. Want hoekom? Want ek is jou koning. Jy sien, God wil regeer. Not my way, God's way. Nou wil ek jouself vraag, gaan kyk 'n bietjie in jou lewe, hoekom is daar onmin in jou huis? Hoekom is daar struweling? Hoekom is jou finansies de mekaar? Hoekom is jou gesondheid de mekaar? Hoekom is al hierdie goeders? Sê God het jou straf nie. Ek wil jou vra, waar is die hand van die Here dan in daai situasie? Gaan toets jouself en gaan kyk hoe gehoorsaam is jy aan God se woord. Dan vra ek jou eintlik vir jou die vraag, hoe kan God seën wat jy hom ontneem om te seën. Maak dit sin wat ek probeer sê? Hoe kan jy vra, Here, beskerm my, maar jy is ongehoorsaam aan die woord? Wat sê Psalm 91? Daar is die, ek het dit al in die verlede gelees, nee, maar ek gaan dit gou vanaand vir julle lees. Psalm 91, nee, die heel eerste versie, sê dit vir ons baie, baie duidelik. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, hoor daar, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, hy wie in Christus is, hy wie in God is, dit beteken hy wat homself berg in die koninkryk van die Here, vernag in die skaduwee van die Almagtige. Weet jy, God se skaduwee is oor jou. Niks hier skade aan nie. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Jy sê, dan vraag ek vir die mense die vraag gewoonlik. Sê gou vir my, hoe dien jy die Here? Hoe dien jy die Here? Vandag wil jy sê jy dien die Here. Sê gou vir my, hoe dien jy hom? En ja, ek bid en ek gaan kerk toe en ek gaan. Dis nie dien van die Here daai nie. Daai is jou redelike godsdiens. Dien van die Here beteken ek onderwerp my aan sy woord. Here, as dit is wat u woord gesê het, ek moet leer en ek moet lewe.
dan is dit hoe dit moet wees. Ek het nou net vanmorgen gevat oor finansies en huwelike en bietjie onvergifnis. Ek het 'n paar goedjies aangehaal. Want daar's baie. Die hele Bybel is vol van verskillende aspekte. Selfs hierso in waar hy praat oor werkgevers, hoe moet hulle werknemers hanteer? Sulke tipe goed. Daar's baie sulke riglyne in die woord. Daar's riglyne vir alles in die woord. Hoe moet vroue optree? Hoe moet manne optree? Ek het al daar in die verlede oor gepraat. Hoe moet ons kinders behandel? Hoe moet kinders hulle ouers behandel? Hoe moet dit? Verstaan jy al daai goeters? Wat sê die Here? Doen alles wat jy doen asof jy dit vir die Here doen. Amen. Tot eer van die Here. Jy sien dan kan die Here dit seën. So ek vra eintlik. Hoekom gaan dit so in jou huis? Hoekom val jou huwelik uit mekaar uit? O, is die duivel. Hou op om bytydjie die duivel die skuld te gee. Ek wil eintlik so sê. Gaan kyk in die spieël en sien hierdie grootste duivel. Amen. Dit klink kras wat ek nou sê. Maar is feite. Gaan kyk in die spieël en sien eintlik wie is die duivel wat alles veroorsaak. Jy gee die vyand reg. Hoekom? Want die mentaliteit is verkeerd. Wat sê hy hierso? Die hele hoof is siek. En die hele hart is krank. Omdat mense 'n verkeerde mentaliteit het. Ag man, die kerk wil net geld hê. Ag man, ek kan nie 'n tiende gee, dis baie geld. Hoor dit jy sê? Jou mentaliteit is verkeerd. Jou mentaliteit is verkeerd. Ek vat nie dit as 'n voorbeeld, want dit is waar ons woensdag aand gepraat het. Maar jou mentaliteit rondom dit is verkeerd. En wanneer jou mentaliteit verkeerd is, God gaan dit nie sien nie. Jy sien, want wanneer ek op die punt kom om te besef, maar Here, goed, ek dien U, en ek behoort aan U, alles wat ek het, behoort aan U, dan gaan daar nie eers vir my 'n offer wees, dit gaan eers vir my 'n ek gaan eers twee keer dink om gehoorsaam te wees aan God se woord as dit kom rondom sekere aspekte nie. Rondom my finansies, rondom my huwelik, rondom alles nie. Want hoekom? Ek submit. En God sal dit seën. God sal dit seën. Sien, daarom sê die God, ek het 'n blymoedige gewer lief. En daai blymoedige gewer, kom ons trek dit 'n bietjie verder as net finansies. Ek het 'n blymoedige gewer lief. Iemand wat in sy huwelik blymoedig gee volgens God se woord. Hy gee liefde, hy gee respek, hy gee die vrug van die gees. Wat gaan God doen? Hy sal hom oorvloedig seën. Ek wat oorvloedig gee in my werk, met 'n blymoedige hart, glo vir my, God gaan jou nie ongeseend laat verbygaan nie. He will bless you. Hoor jy wat ek probeer sê? God het 'n blymoedige gewer lief. Iemand wat uit sy hart uit, met sy volle siel en gees, in elke aspek van sy lewe, homself onderwerp aan God se woord. Manne, jy kan nie wil gaan suip Saterdag aand, en verwag jou vrou moet lovey-dovey met jou wees. Party vrouens suip sommer saam. Dis my die vieslikste ding wat daar is. Jy hoor wat ek vir jou sê? Dan verwag jy God moet seën. Jy gaan speel lotto, weet jy as my die ergste van alles, gaan speel die mense lotto. Here help my, bid asseblief, Here, laat ek die lotto wen. Jy speel dan die hande van die geluksgod in, en dan vraag jy die Here van die hemel en die aarde, om die geluksgodin in jou lewe vir wie jy 'n offer gebring het te seën. Wat is fout met jou mentaliteit? Hoe dink jy? Hoor jy wat God hier sê? Die hele hoof is siek. Hy sê dit op 'n mooi manier. Jou kop is siek, man. Jy's gepik in die bol. Die Afrikaan, die Bybel het dit mooi gesê, die hoof is siek. Ek sê vir jou straat, jy's gepik. Hoe sê hulle? You crazy woman. Hy sê, die hart is krank. Die hart is krank. Waar's die hart? Bewaar jou hart. Meer is alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Maar die hart is krank. Die hart het vrot geword, het siek geword, omdat die mentaliteit verkeerd is. Omdat my mentaliteit verkeerd is, hoe ek goeders sien en hoe ek goeders doen, en hoe ek God se woord hanteer, en hoe ek lewe in die woord van die Here, maak het my hart ook siek. Weet jy wat, dan maak het eintlik van my hart, ek kan nie vir die kerk gaan, die kerk moet geld gee. Wat teken? My hart is siek. Ek praat nou oor finansies, julle verstaan my hart. Sien dit nou in alle opsigte. Ek gebruik dit omdat ek nou daaroor gepraat het. Die beginsel is dat dit tel in alle aspekte van jou lewe so.
waarvan die hart van vol is, loop je mond ook van oor. God kan nie jou besigheid sien as jy besig is met onreg nie, as jy die ontvanger indoen, en as jy jou werknemers indoen, en as jy hulle sleg behandel, en al die type goeders nie. Weet jy, woensdagavond het ons regtig eintlik 'n awesome Bybelstudie gehad, julle moes dit bygewoon het. En ek het ook daar 'n voorbeeld genoem, ek gesê, Richard Branson, hy is die eienaar van Virgin in die wêreld, né? Hy het 'n baie nice sê ding, hy gesê het, employees are assets, not liabilities. Hulle is bates. En hy het gesê, behandel jou employees goed, en hulle sal jou company laat floreer. En dis dieselfde. Dis dieselfde beginsel. As ons kyk na God, God wil ons seën. Hy wil ons laat floreer. Hy wil ons laat vooruitgaan. Hy gee vir ons seëninge. Hy wil ons bless. Maar as die employee wat so goed behandel word deur die company gaan indoen, wat doen hy? Hy verloor die seëninge van die company. Hy verloor sy werk. Want is dieselfde, wanneer ek en jy, en ek wil nou nie God vergelyk met Richard Branson nie, jylle sien my hart daarby, ek probeer dit 'n illustrasie gee hierso. Maar God wil ons seën, en hy wil vir ons voorsien, en hy wil vir ons die goedheid en die guns gee. Maar wanneer ons ongehoorsaam is aan sy woord, dan ontneem ons onsself van die seëninge van die Here. En ons bring eintlik die vloek oor onsself. Dis hoekom hy sê, en ek gaan afsluit met Maleagi 3 vers 8. Eindelijk Matteus 6 vers 33 weer, maar ek wil eindelijk afsluit met Maleagi 3 vers 8. En sien hierdie nou nie net in context van jou geld nie. Sien hierdie in context van jou huwelik, sien dit in context met jou verhoudings, met die woord van God, met gehoorsaamheid aan die woord. Daar is in vers 8. Mag een mens God beroof? Want jylle beroof my, en jylle sê, waarin het ons u beroof? Sê, in die tiendes en die offergawes, met die vloek is jylle belaai, en toch beroof jylle my, jylle die hele nasie. Bring jylle tiende na die skat, as raar spuis my huis kan wees, en beproef my toch hierin, sê die Here van die leerskar, of ek hier vir jylle een venster van die hemel sal oopmaak, en ook op jylle oorvloedige seën sal uitstort nie. Kyk een bykie hierso, hy sê, bring die volle tiende na die skat huis, sê dan gaga, jylle beroof my. Weet jy wat, jy beroof God, as jy jou man of vrou sleg behandel, as jy buiten kan die woord van God optree. God sê, bring die volle tiende na die skat huis. Weet jy wat, onderwerp jou aan my woord, behandel jou man en jou vrou soos wat my woord sê, en ek sal jou huwelik ook geseend maak, ek sal julle verhouding geseend maak. Weet jy wat, onderwerp jou aan Godse woord, by jou werk, by jou alles, en wat sê God, hy sal die vensters van die hemel oor jou oopmaak. So moet nie net hierdie sien in context van die finansies nie. Sien dit in context van alles, waar God sê in Jesaja, waar wil julle nog geslaan word? Waar wil jy nog geslaan word? Wat wil jy nog in jou leven verwoes? Omdat jy hardkoppig wegwandel van die Here af. Omdat jy hardkoppig teen die woord van God lewe en nie toepas wat hy leer nie. Waar wil jy nog geslaan word? Jy is al rou geslaan, maar jy hou aan. Op die einde van die dag, jy gaan jou eie verwoesting oor jouself bring. Jy verwoes jouself. Bekeer jou hart tot God toe. Soek eers die koninkryk van God. Sy geregtigheid, onderwerp jou aan sy woord, hy sê vir ons, Jakobus 4 vers 7, onderwerp jou aan God, weerstaan die duivel, en hy sal van jou wegvlug. Amen. Kom ons sluit af. Vader, baie baie dankie vir hierdie woord. Vader, ek bid dat hierdie woord op harte gespreek sal word, geskryf sal word, Here, dat mense hierdie woord sal vat, Here, en dat hulle sal begin toepas wat die woord sê, want die woord sê vir ons, Here, wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Here, ons kan nie belei dat ons Christen is, as ons nie die woord toepas nie. En Vader, daarom wil ek bid, dat kinders van die Here weer gehoorsaam word aan die woord. Dat hulle weer met hulle hart en siel en gees weer terug sal bekeer na u toe, my Here. Dat hulle sal besef, Here, wat hulle aan hulle self doen. Dat Here hulle doen en later ontneem hulle van u seëninge. En Vader, daarom wil ek bid, dat mense weer gehoorsaam sal word. Dat hierdie woord in hulle hart sal spreek, hulle hart sal roer, om hulle mentaliteit te verander, sodat hulle harte ook kan verander. En Vader, ek wil bid, seën die woord op vanmiddag op ons harte, en mag het 'n welriekende geur ook voor u aangesig wees, in Jesus naam. Amen.